Die eerste stap. Matteus 5 vers 6 sê: Gelukkig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Jesus spreek hier 'n seën uit oor diegene wat honger en dors na geregtigheid. Laat ons egter duidelik maak wat geregtigheid in die Bybel is. Geregtigheid is eerstens om met God reg te wees en sy wil te doen, in Engels righteousness. En tweedens om reg te doen teenoor mense. Dit is regverdigheid of in Engels justice. Bybelse geregtigheid gaan dus oor meer as maatskaplike geregtigheid, regverdige howe, sosiale opheffing of menseregte. Dit gaan oor meer as justice. Dit gaan oor righteousness, 'n opregte lewe met God. Geregtigheid begin by hom. Daarom het Jesus, wat geregtigheid sterk beklemtoon het, mense eerstens tot God geroep. Die wat reg leef met God, sal ook reg optree teenoor ander. Geregtigheid sal hulle bekering bewys. Waar die kerk bekering preek, en ek en jy, is ons alreeds besig om God se geregtigheid te vestig. Dis die eerste stap. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die wêreld wil U uitsluit, ook by hulle sin vir geregtigheid. Sonder U is daar egter nie ware geregtigheid nie. Om te honger en dors na geregtigheid beteken om te honger en dors na U. Die wêreld het U nodig. Amen. Die Here seën jou.